naam van Here groot te maak. En toe te laat dat sy gees in en deur ons beweeg en werk. Hulle wat vanmôre moeg is, aan te raak met 'n nuwe krag. Hulle wat vanmôre die Here nodig het, te kom heel maak. Hulle wat siek is, te kom genees. En dan van Jesus, maak jou hart oop vir die Here. Hierdie kerk, hierdie prediker, kan vanmôre vir jou niks doen nie. Want daar is 'n naam. Bo elke ander naam. Sy naam is Jesus. Jesus, het nie verander nie, die kerk het verander, mens het verander, maar hy is die selfde. Jy moes die Vader, ons kom vanmorgen na u toe in die wonderlike naam van die Seun Jesus. Heer, ons wil vanmorgen onsself en ons alles wat ons is in die hand oorgewe. Sê, Heere, kom doen wat U wil in ons lewens. Heere, kom deursoek ons ook vanmôre. As daar iets is wat vanmôre moet herstel word, kom herstel dit in ons. As daar iets is wat moet verander, kom verander ons, kom vorm ons, kom maak ons. As daar iemand is wat siek is vanmôre, bid ons volkome genesing in die naam van Jesus oor elke liggaam. As daar iemand is wat vanmôre moeg is, geestelik, emosioneel uitgeput is, Here, U sê dat U gee vir die vermoeides weer nuwe krag. En ek bid vanmôre, Here, dat dit iemand hier gaan uitstap sonder dat hulle 'n ontmoeting met U gehad het nie. Nie net om te kry wat hulle wil hê nie, maar ook om toe te laat dat U sal doen wat U wil. Here, U wil bo ons eie. En ons verwelkom U dan, U onsse Vader, in ons lewens en in hierdie plek vanmôre. Liewe Jesus, liefling van my siel, soek die Heilige Gees van God. Hy is welkom. Hier, ons kan niks doen sonder die vermoeding. Hier, ons kan nie links beweeg of rechts as jy nie die pad aanduid nie. Die woord sê, te vergeefs bou ons aan die huis as jy nie bou nie. En daarom wil ons onsself net oorgee as instrumente in die hand. Om deur U gebruik te word, om te bou soos wat U wil bou. Ek bid vanmôre vir myself en elkeen in hierdie plek, dat die Here vanmôre iets bonatuurliks in mense se lewens kom doen. En ek kom ook vanmôre teen elke plan van die vyand. Ek kom teen elke demoniese mag. Ek kom teen elke vloek, elke skans, elke muur, elke ketting van die hel. En ek beveel vanmôre in die naam bo elke en elke ander naam, dat hierdie werke van die vyand verbreek sal word, dat slawe vrygemaak sal word, dat hulle wat vanmôre nog nie gered is, nie gered sal word. Ek spreek vanmôre lewe oor elkeen. Ek roep vanmôre herlewing in mense se lewens. Ek roep vanmôre 'n nuwe inspraak van God se Heilige Gees. Ek verklaar die werke van die vyand vanmôre verbreek oor elkeen se lewe. Elke vuurpyl uitgeblus in die naam van Jesus. Elke gees van depressie, elke gees van selfmoord, elke gees van moegheid en moedeloosheid.
geloofloosheid, elke gees van leefachtigheid, die Here breek dit vanmôre. Ek verklaar vanmôre vyand, die bloed van Jesus is teen jou. Die bloed van Jesus is teen jou vanmôre. En ek eer die Here dat U woord sê vir hierdie rede die seun van Jesus gekom om die werke van die vyand te verbreek. Here, U beloof dat op hierdie rots sal ek my gemeente bou en die poorte van duisternis sal dit nie oorweldig. En ek eer die Here dat ons vanmôre op die rots Jesus gebou is. Dankie Here dat U reeds die dood oorwin het, die vyand oorwin. En ek eer die Here dat U vanmôre kom doen wat U wil. Ek bid vanmôre Here kom, maak my ook vanmôre toe. Neem my gedagtes gevange Here, dat ek nie uit my eie opinie of uit my eie denke of my eie ervaring enig iets sal sê of sal doen. Maar dat ek vermoorde net ek in haar sal wees, Heer, en dat daar geen leem uit my mond sal wees nie, maar dat die waarheid van die gees en die woord vermoorde in en deur my sal werk. Heilige Gees, ek bid vermoorde dat hier die woord op vrugbare grond sal val, kom maak ons ore oop, so dat ons kan hoor wat die gees van die Here sê, maak ons oë oop, so dat ons kan sien, maak ons harte sag en ontvanklik te wees. Here, dat ons vanmôre vrugbare grond sal wees, en dat U, omdat ons na U luister oor die plan van die vyand gaan openbaar, en dat U vanmôre vir ons rigting gaan omgee, volgens dit wat U wil hê moet plaasvind in ons lewe en eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Loof die Here. Kom ons gee net 'n lofoffer aan die Here. Prys die naam van die Here. Ek is opgewonde vanmôre. Jy kan die sitplek neem. Is jy opgewonde vanmôre? Maar so 'n paartjies wat opgewonde is. Ek wil vir jou sê Jesus leef. Hy het opgestaan, hy sit aan die regterhand van die Vader, sy gees is in my en jou, en ons dien 'n lewende God wat nog nooit verander het nie. Hierdie wêreld het verander, omstandighede het verander, maar God is nog steeds die groot God, die groot ek is, hy het nie verander nie. En ek wil vanmôre vir jou sê dat al is ons in die tyd geleef waarin ons onsself bevind, is God nog steeds God van hierdie tyd waarin ons is. Al is daar sekere goed wat moet in plek val, God is in beheer. Loof die naam van die Here. Hy is en sal altyd in beheer wees. Die vyand kan net doen wat God hom toelaat om te doen, weens die tyd geleef waarin ons is. Maar God is nog steeds in beheer van alles. Hy hou alles in sy hand en niks sal gebeur sonder sy toestemming en sy goedkeuring nie. En volgens sy volmaakte plan nie. Hy is God. Loof die naam van die Here. Ek is opgewonde oor hierdie tyd waarin ons lewe, omdat dit 'n tyd van bonatuurlike dinge is. Dit is 'n tyd van openbaringe, dit is 'n tyd van bonatuurlike voorsieninge. Ek wil vir jou sê, hierdie is 'n tyd waar ons God gaan sien beweeg, en ek praat nie van net in kerk opset nie. Ek praat van in kinders van God se lewens gaan die Here groot dinge doen. Glooi jy dit vanmôre? Glooi jy dat die Here vanmôre iets groots in jou lewe gaan doen? Jy sou net so paar. Ek glo dit met my alles. Want hy sê, hy weet wat sy gedagtes hy aangaande my en jou koester. Gedagtes van voorspoed en nie teerspoed nie. Al is ons in watertyd, al is ons in die eindtyd, al is ons in die vooraan van die koms van die Here. Ek glo dat Jesus gaan binnenkort kom en hy dit so beloof. As jy hierdie goeie sien gebeur, dan moet jy nie bang wees nie. Kyk op, van jou verlossing is naby. Loof die naam van die Here. Ons as gevolg van die tyd geleef
ignorance. Baie mense dat sonder dat hulle dit weet, hulle self tot beskikking van die vyand gestel het met goeie bedoelings. Die woord van die Here sê daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is die dood. En ek het vanmôre gelei gevoel om hierdie woord te bring, omdat dit die tyd is waarin ons leef, en omdat dit ook is waarmee die vyand besig is op hierdie stadium. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, ek is nie so slim om te sê ek weet alles wat op hierdie aarde gaan gebeur in hierdie laaste tyd nie. Ek weet wat die woord van die Here vir my sê, dat sekere goeders gaan in plek val, en daar is baie goed wat nou gebeur, wat ek nie regtig vir jou kan sê waarmee die vyand besig is nie, maar ek weet waartoe hy op pad is. Dit gaan alles na die einde toe, dit gaan na die antichrist toe, dit gaan na die valse profete toe, dit beweeg na die einde toe, dit beweeg na die plek van Argamedon toe, dit beweeg na die groot verdrukking toe, dis wat God se woord sê. So, al die kleiner details rondom dit, wil ek nie vandag vir jou sê, ek weet precies, en ek kan vir jou precies sê, dit is nou hoekom dit gebeur nie. Wat ek vir jou kan sê is vandag, dat ek weet dat God in beheer is van my lewe, ten spyte van waarmee die vyand op hierdie stadium mee besig is, en ek en jy het 'n keuse in hierdie tyd. Ons moet kyk na die vyand, om Here sê, weet, let op die vyandboom. Let op die vyandboom, as jy sien dat hierdie goeders die vyandboom begin vrug dra, dan weet jy dat julle tyd naby is, dan weet jy dat hierdie sekere, met ander woorde, die goed wat gebeur in hierdie wêreld, is slegs 'n aanduiding vir my as kind van God, vir wat ek moet doen en vir wat God van my verwag om te doen, om nie te reageer. Ek en jy moet nie reageer op die vyandboom se tyd nie, ek moet reageer op God se woord, wanneer hy sê, as die goed gebeur, moet julle dit doen, as die goed gebeur, met ander woorde, ek reageer op die voorskrifte en op die leiding van God se Heilige Gees, en nie op dit wat gebeur nie. Ek reageer op God se woord, want God het 'n woord gegee vir hierdie tyd, loof die naam van die Here. En ek wil vanmôre met jou praat oor vrees. En as jy dit nou nog nie agtergekom het nie, dis een van die grootste wapens waarmee die vyand nou werk, is vrees. Die grootste wapen, hy gebruik tot die woord, en die woord oor die eindtyd, om vrees te wek. Nie geloof nie. Vrees is precies die omgekeerde van geloof. Vrees is negatiewe geloof. Dan duid dit mooi, vrees is ook geloof, maar is negatiewe geloof. Jy glo dat dit wat die vyand sê, dit wat negatief is oor jou gaan kom. So jy glo, vrees is negatief. En ek wil vanmôre met jou praat oor Romeine hoofstuk 8, ek gaan so 'n paar verskeie vers 14 en 15. Sê van almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang 'n gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Dis in Romeine 8 vers 14 en 15. So almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van die Here, en julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 16-17. 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 16-17 sê, om hierdie rede herinner ek jou daaraan om die genadegawes van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing.
Jy sê vir ons twee dinge in hierdie skrifgedeelte. Wanneer daar nou goeders kom wat ons kan vreesagtig maak, moet ek nie vreesagtig word nie. Ek moet heel eerstens die genadegawes van God wat in my is aanwakker in daardie tyd. Met ander woorde, ek moet konsentreer op dit wat God se gees in en deur my lewe moet doen en ek moet dit beoefen. Ek moet daarmee saamgaan omdat daar tyd is waarin daar vrees gewek kan word, kan ek nie vrees nie, maar ek moet heel eerstens toelaat dat die gees van God in my en deur my werk en as jy beoefen dit, ek moet dit aanwakker, want hoe meer jy in hierdie tyd deur die gees van God gelei gaan word, gaan die gees van God vrug deur jou lewe laat plaasvind en gaan die krag van God, jy moet in hierdie tyd leer om gelei te word deur die Heilige Gees. Hy sê wakker die gawes aan, wakker dit aan. Hy sê wakker aan die plek, sê beoefen jou met die oog op die beste gawes. Wat beteken die beste? Vind dit wat nodig is in 'n sekere tyd en 'n sekere seisoen, is daar sekere gawes wat gemanifesteer moet word. Die gawes bly nie net altyd dieselfde nie. Partykeer is moet ek vir 'n sekere punt en dan kom daar die gawe van geneesing weer, want dit is wat nodig is. Ander keer kom daar 'n taal en 'n uitleg van taal soos wat dit nodig is. Die Gees gee aan elkeen soos wat hy weet dit nodig is, maar vir elke seisoen en vir elke uur en elke tyd sal God se Gees doen wat nodig is deur hulle wat bereid is om deur die Gees van God gebruik te word en gelei te word. Nou wil ek vir jou sê, hier is twee dinge. Heel eerstens moet ek deur die Gees van God gelei word. Ek moet die Heilige Gees aanwakker, ek moet dit beoefen, ek moet leer dat die Gees van God in en deur my lewe werk in hierdie tyd. En dan sê ek, hoekom? Want God het ons nie 'n gees van vrees gegee, maar van krag. Hierdie woordjie krag in die Engels of in die oorspronklike vertaling praat hy van power en die Griekse woord wat direk aan hom gekoppel is, is dynamis. Dit beteken it inherits power to reproduce itself, implying need of constant activity and useful continuous production. From this word we get our English word dynamo and dynamics, to branch of mechanics dealing with principles of motion or active operation. Just as a dynamo needs to be in motion to produce, so one needs to stir up into flame the gifts of God in his life. In other words, the gifts of God, the gifts can not be my beweeg as kind van die Here, die kerk is in die probleem
van ons reageer op SMS en ons reageer op WhatsApps en op voice notes en oor alles wat gaan gebeur nou in die afgelope tyd en is nou weer lockdown nuwe brief wat gaan kom en martial law wat gaan kom en jy gaan nie gaan kom kos koop nie. Weet jy wat, ek verstaan al hierdie goeders, sekere goed moet in plek val, maar my God het vir my nie gees gegee om dan ek het vanmôre gesê enige iets wat jy doen uit vrees uit is die verkeerde ding. Dat al bid jy uit vrees uit, bid jy verkeerd. Jy moet uit geloof uit bid. Ek verstaan alles, ja, gaan goed gebeur, dan gaan plekker goed in plek, want is God se woord. Maar God het vir my en jou as sy kind 'n opdrag gegee, moenie reageer op vrees nie, reageer op my woord, reageer op my gees, reageer op ons steeds in hierdie tyd geplaas. Mense wat eet uit van die kos van engele, dink jy die Godse vermoë om vir jou en vir my te sorg, al kom hier die goeders in plek, dink jy omdat dit nou eindtyd is, gaan God anders te beweeg as wat hy in die verlede beweeg het? Nee, God laat water vloei, wat aan die water is nie, hy verander die water, laat dit in die lekkerste wyn verander, wat nie eens drop maak nie, prys die naam van die Here. Hy doen goed reg, hy doen goed reg. My God wil vanmorgen vir jou sê, hy kan nog steeds die rooi see kloof. My God, ek wil vir jou sê, man, as die tyd terug so paar, so daar terug, dis hier ook onstuimigheid in hierdie dorp, en in die ouens, die dans en gaan te kere, en hulle mokkeries en hulle gooi klippe, en dans, die polisie skiet en gaan te kere, as hier so by die Swedemaatstraat, daar verby die spoor. En ek kom van die dorp af, ek het nie, was nie bewus van wat in die gang is, en toe ek daar afdraai, toe draai ek af in na die groot massa in. En dan so staas ek, nou weet ek, hierdie ouens is kwaad, hierdie ouens is geïrriteerd, maar nou kan ek nie omdraai. En ek begin het, sê jy, ek bind elke gees van die vyand in die naam van Jesus. Jy, ek pleit die bloed van die Here oor my en my voertuig. Hulle is van nie een skraapie maak nie. En terwyl ek so stadig aangery word, hierdie ouens, hulle skreeu, hier, daar af by die rivier hardloop die polisie en die skote klap, so dit chaos. En die Here laat my deur daai mense ry, nie een van hulle klap aan my kar nie, nie een van hulle vat aan my kar nie, dis asof die Here die rooi see kloof, en ek ry deur daai massa deur baie rustig en vriendelik, en as ek gereageer het op vrees, was ek in die moeilikheid, was ek benoud gewees, ek's 'n mens. Maar die oomblik toe dit kom, toe kom die gees van God, jy sien die dienende krag van die Here, reageer nie op my krag en op my sterkte nie, dit reageer op my bereidheid om gebruik te word deur die gees van die Here, en ons ek neem op my oomblikke gesag, en ek weet my worstelstryd is nie teen vlees en bloed, en die mens nie, maar teen daardie gees wat daar geheers het, en ek en jy het mag oor al die krag van die vyand, en hy sê, en niks sal die ooit staan aan doen nie. Soveel getuienisse deur die eeuwe heen, hoe mense christene vervolg het, moet nou een van die getuienisse wat ek gehoor het, hoe gesin uitbied, terwyl hierdie klomp soldate hulle gesoek het, en hierdie soldate waar die hoekie sit, en hulle kom in en hulle sien hulle nie, ook om bloed, en hulle gaan uit en hulle kom weer in en hulle sien hulle nie, en hulle stap daar uit, kry hulle nie, maar hulle net daar gesit. Hoe is dit moontlik? Want hy sê,
My engele sal 'n laar om jou trek. My engele is dienende geeste wat uitgestuur word ter wille van jou en my wat die Here lief het. Hoe weet ek hierdie goed gebeur? Ek het 'n getuienis gehoor van 'n klomp spoor waarin dit is oor baie jare terug. Ek dink is daar by Rhodesia ergens rond waar dit gebeur het. En daar's ouens in die gemeenskap wat besluit hulle wil hierdie ou van kant maak. En hulle beplan daardie aand, die eerste aand wat hulle kom om hulle in die aand tot die dood te skiet. En hulle hardloop weg almal en hulle kry die volgende dag, kry hulle die ou se voetspore en van die goeders en toe van die huiswerkers nou mooi gaan uitvind het. Toe sê dan mense hulle het lang na gekom, maar daar die grootste wit weesens om daai huis gestaan en hulle het dit boeglang geskik en weggehaal. Maar hierdie man en vrou, hierdie pa van hierdie huis, hy en sy vrou het elke liewe dag Psalm 91 oor hulle huis uitgespreek. Hulle het elke liewe dag as hulle opstaan en vanaand as hulle gaan slaap, dan roep hulle Psalm 91 oor hulle huis uit en te sê dat die Allerhoogste jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal na by my tent kom nie, geen plaag sal na by my kom nie. Hulle het dit verklaar, hulle het dit oor hulle uitgeroep elke liewe dag. En hier die leier van hierdie rebellie organisasie is toe baie vies vir die ouens en hy besluit hy gaan self. En hy kry nog klomp soldate. Daai aand toe trek hulle los en hulle skiet daai huis. Hulle skiet daai huis volgens die dogter se getuienis dat daar amper niks oor is nie. Dis chaos met hierdie outomatiese gebeure en hulle het granate gegooi en alles. Daar's nie 'n plek in daai huis waar daar nie patrone deur is. En toe hulle klaar geskiet is, toe leef waar oom in die tannie nie een patroon, nie een stukkie skrap nel nie, nie niks het naby hulle gekom. Hoekom? Gebeur onheil, ja, dit gebeur, maar as jy by die Here skuil, dan kan hy jou beskerm. Ek wil vir jou sê, daar's niks wat God nie kan doen nie. So gaan die getuienisse deur die eeue heen, daar is getuienis op getuienis op getuienis van hoe God mense in moeilike omstandighede gered het. Dit beteken nie dat moeilike omstandighede nie gebeur nie, dit gebeur. Ek weet van mense wat ontvoer is, wat daar uitgekom het, omdat hulle hierdie mense aan die ander kant begin hulle net te hardloop en hulle los alles en hulle vlug weg. Hoekom? Want as God met jou is, wie kan teen jou wees? Want sy woord sê elke wapen wat teen jou geskop is uitrig nie. Hier op die vreesdreigemente van die tyd waarin ons is, ja, daar is vrees. Daar gaan slegte goed gebeur. Mense gaan vervolg word. Ons gaan gehaat word. Die woord van hulle sê, ons gaan gehaat word omdat ons kinders van die Here is. Hulle gaan julle tot voor die gereg bring, maar as hulle dit doen, moet jy jou vooraf bekommer wat jy gaan sê nie, maar soos die gees van God in jou spreek, so moet jy spreek en dit sal tot 'n getuienis uitwerk. Ek en jy moet leer om na die gees van God te luister in hierdie tyd, so die oomblik wanneer die vyand kom, ek nie onder met gees of vrees reageer nie, maar ek onder die krag van die salwing van God se Heilige Gees kan inspreek in omstandighede, bonatuurlike werke, en God werk altyd saam met sy gees. Hy's nooit teen sy eie gees nie, hy's nooit teen sy woord nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy gaan goed gebeur, maar dan gaan bonatuurlike dinge in hierdie tyd gebeur, want die wêreld gaan skud. Dit gaan nie negatief wees nie, dit gaan die krag van God se Heilige Gees wees, deur manne en vroue wat gaan staan onder die krag en die salwing van sy Heilige Gees. Kind van die Here, jy kan nie reageer op vrees nie. Hierdie hy sê hy vir ons gees van nie gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, dienende krag en liefde en selfbeheersing. Hierdie woordjie selfbeheersing in Engels, hy praat van a spirit of a sound mind,
understanding and judgment. Hierdie selfbeheersing praat van a sound mind, understanding and judgment. Wanneer die vyand kom met vrees, moet jy heel eers in a sound mind hê, wat gelei is deur die Gees van God. Sound mind, sê, ek gaan nie nou, ek weet wat God se woord sê, want ek kyk nie na wat voor is nie. Ek wandel nie deur aanskouing nie, maar beweeg deur die Gees van die Here. Sound mind, understanding. Ek weet nou, ek weet waarmee die vyand nie besig is. Ek verstaan, want die Gees van God het dit aan my geopenbaar, ek weet waarmee ek te doen het. Ek ken die tydgeleef waarin ons is, maar ek verstaan wat God se Gees aan my geopenbaar het. Sound mind, understanding. Ek weet wat aan gaan. Weet waarmee die vyand nou besig is hier, en ek weet wat hy in my lewe wil kom doen. En dan sê hy, and judgment. Jy kan onderskei. Sê, Here, hierdie ding kom nie van God af nie. En wanneer jy een sound mind het, en jy het die verstand hou doen, en jy het onderskeiding, kan jy deur die Gees van God dinge aanspreek, wat hy wil hê, jy moet aanspreek, soos wat hy dit wil hê. Ek wil vanmorgen besluit, wat jy al lyk dit goed, ja, maar ons moet wysheid hê oor hierdie tyd, ja, maar ons moet wysheid hê, gelei deur die Gees van God, nie deur die vrese van die vyand. Ek moet wysheid hê in hierdie tyd, want as God vir my sê, doen iets, en hy sê vir my, maak iets by mekaar, sal ek luister. As die Here vir my sê, vlug soontoe, dan sal ek soontoe vlug. Maar ek gaan nergens in vlug, as die Gees van God vir my nie sê om te vlug nie. Ek sal nergens in gaan, as die Gees van God nie vir my sê om te gaan nie. Jesus moes vlug in sy lewe. Maar dit was nie uit vrees, dit was in opdrag van God en vir hulle gesê, in voorbereiding, want God het geweet waarmee die vyand besig is, vir hulle sê, gaan soen toe, gaan soen toe, gaan soen toe. Dieselfde ding, dit lyk baie naby, maar as ek vlug, omdat die vyand my bang praat, kan ek sê, ek vertrou die Here sal vir my pad maak, maar jou geboorteplek van jou besluit was ongeloof. Maar dis wat vrees is, is ongeloof. Ek wil môre vir jou sê, kind van God, voor jy enig iets doen, oor goed wat rondgesteer word, ook in die tyd. Ek praat nie net van, want dit is waarin ons is, dis die realiteit waar jy ons doen het. Gaan op jou knie, voor jy enige besluit maak, en vra die Heilige Gees, vra die Here om jou te leer, en te laat verstaan, wat God se wil is vir jou om te doen, in hierdie tyd, want ek wil vanmorgen vir jou sê, dat die vyand gaan jou ook wil verarm in hierdie tyd, neer dat jy geld uitgee op goed, wat jy nie eers kan bekostig nie, en dit gaan onnodig wees, maar as die Gees van God vir jou sê om iets te doen, dan doen jy dit, anders dit doen jy niks, en jy wacht op die stem van die, maar ons kan nie net sit nie, ons sê nou maar net, nie, die woord van hulle sê, ja is ja, en nie is nie, alles meer is dit, ek moet vanlof, of jy vertrouw God, of jy vertrouw nie God, en daarmee sê ek vir jou, dat God sal vir ons de wysheid en kennis gee, hoe om goed te doen, en hier die tydperk, want hy is God van die eindtijd ook, hy is nie net God van die begin nie, hy is God van die einde, hy bly God in die eindtijd, hy bly God deur die groot verdrukking, hy bly God deur die slag van Argemedon, hy bly God, hy bly in beheer, hy het nie verander nie, sy sê, hy is op die troon, die vyand is nie op die troon nie, my God sit op die troon, en hy reageer, en hy reageer, tot in die ewigheid, hy vermoorde, het ek nie een keuse, of die vyand gaan my in jou gebruik, en as jy op vrees reageer, het jy deur oopgemaak vir vreesagtigheid, het jy deur oopgemaak vir armoede, het jy deur oopgemaak vir geestelik
geestelike verarming. Jy kan maar sê wat jy wil, maar as wanneer jy oomblik wanneer jy begin vrees, dan begin jy nie meer bid soos wat jy gebid het nie. Die oomblik wanneer jy begin vrees, verander jou gebedslewe. Die oomblik wanneer jy begin vrees, begin jou Bybel lees verander, want jy lees nie nou meer om geestelike voeding te kry, jy lees om antwoorde te kry. Jy bid nie meer om te hoor wat God ek is bekommerd dat ek nie gaan hoor wat die Gees van God vir my sê wanneer ek my oë afhaal van hom af en begin rondkyk na die goed wat om my gebeur. Dis waaroor ek bekommerd is. Dink dat ek sal reg wees as hy gaan kom. Wat help dit my in elk geval, ek weet al nie die goed en ek gaan verloor. Dis waar my fokus is, as hy gaan kom, dat ek so besig sal wees met die dinge van die Here dat ek kan saamgaan. Dat ek kan verstaan in hierdie tyd dat God wil hê dat ek moet lig wees en moet sout wees. Duisternis vul hierdie aarde, maar God skyn in ons en deur ons. Ons kan nie soos hierdie wêreld raak vermoord nie. Kind van die Here, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee. Matteus hoofstuk 10 van vers 24. Hy sê aan leerling, Matteus 10 van vers 24, hy sê die leerling is nie bo die meester nie. En die dienskneg ook nie bo sy heer nie. Dit is vir die leerling genoeg dat hy soos die meester word en die dienskneg soos sy heer. As hy dit die heer van die huis Beelzebul genoem het, te meer nie sy huisgenote nie. Vrees hulle dan nie, want daar is niks, luister mooi, daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie en verborge wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, vertel dit in die lig, en wat ek julle in die oor hoor, verkondig dit op die dakke. Moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, wat die siel nie kan doodmaak. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Word twee mossies nie vir 'n stywe verkoop nie. Nie een van hulle sal op die aarde val sonder julle Vader nie. En van julle is selfs die hare van die hoof almal getel. Party van ons dan minder moeite om te tel, die ander is meer moeite. Maar alles is getel. Jy nou alles afskeer ook. Die Here weet wat in jou hart gebeur. Maar hy sê nou van hier, hy ken jou heeltemal. Wees dan nie bevrees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Elkeen wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemel is. Romeine 1 vers 17 sê dat die regverdige sal uit die geloof lewe. Die regverdige sal uit die geloof lewe. Ek wil vanmôre vir jou sê, my God sal my nie val nie. Ek sal jou nie val nie. Onwys optree nie. Maar tree wys op deur die wysheid en die kennis van God se Heilige Gees en die openbaring. Weet jy dit is eindtyd? Weet jy seker goed gaan in plek val? Maar God het dit ook geweet lank voor dit nog gebeur het. Hoor jy wat ek vanmôre sê? God het geweet dat alles wat nou gaan gebeur, gaan gebeur. Hy het lank al geweet. En omdat hy weet waarmee die vyand besig is, het hy altyd 'n teenplan ter wille van sy kinders. So God weet ook al reeds wat hy vir jou en my in store het.
God weet al klaar waartoe hy wil hê ek en jy moet gaan. God weet al klaar, hy het al klaar vir die engele opdrag gegee om sekere goed in plek te sit rondom jou lewe as gevolg van die tydsgeleef waarin ons is. Dink jy vir een oomblik God het nie goed in plek gesit vir sy kinders in hierdie tyd nie? Dink 'n bietjie mooi daaroor. Dink jy vir een oomblik jou God het nie goed in plek gesit vir jou en my wat dier gekoop is, bloed gewas is, gees gevul is, dat hy net terugspan en kyk om dat dit eindtyd is en sê, ok, dit is nou eindtyd, nou met al die goed wat net gebeur nie. Hy is in beheer in elke detail wat in hierdie wêreld gebeur en omdat jy jou vertroue in die Here gesit het, hy sê vir ons aan in Psalm 91, hy sê, omdat hy my lief het, weet sal ek hom uithelp, omdat hy my naam ken, sal ek hom uitred en ek sal eer aan hom gee, omdat jy God lief het, omdat jy sy naam ken, en hier is nie net om hom kennis te maak en weet wie hy is nie, maar om hom te ken as goddelik, as jou God, as jou skepper, as jou verlosser, as jou redder, as jou voorsiener, as jou geneesheer, as die God wat alles kan doen, as dat God wat niks by onmoontlik is nie, my Jesus kan alles doen. Ek ken hom so. Ken jy hom so? Dat jou God alles kan doen. Daarom weet ek dat alles dit eindtyd, en al gaan sekere goed in plek val, het God alreeds die vyand voorgespring, deur sekere goed in plek te sit vir sy kinders. O, Here, is nie. Ek sê, al het die vyand goed in plek gesit, het God die vyand voorgespring, deurdat hy alreeds goed vir sy kinders in plek gesit het, en net omdat ons dit nog nie sien nie, beteken dit nie, dis nie daar nie, want ek wandel nie meer wat ek sien nie, ek wandel deur die geloof, en die geloof dat my God het alreeds geantwoord, want hy sê, voordat jy vra, antwoord ek reeds, ek kan doen ver hoe wat jy bid, groter as wat jy kan vra, ek is God, ek kan vir jou doen, groter dinge as wat is een gevaar wanneer ons vrees. Openbaring hoofstuk 21 vers 8 en luister mooi wat hy hier so sê. Openbaring 21 vers 8, hy sê, maar wat die vreesachtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars, en die moreerders, en die tovenaars, en die afgodedienaars, en al die leenaars. Vreesachtiges word onder dieselfde kategorie geplaas as ongelowiges, as gruwelikes, as moordenaars, as moordenaars, as tovenaars, as afgodedienaars en leenaars. Hulle deel is in die poel wat met vuur en swaal brand. Dit is die tweede dood. Hierdie woord vreesachtiges in die Engels is the fearful, wat in Grieks beteken deilos, cowardly, craven, vile, worthless, miserable, wretched en unhappy. Dis wat hy beteken. Wanneer jy verstaan die vreesachtigheid beteken ongelowigheid. Nou sê die woord van Here, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en een beloner is van die wat ons soek. Ek hoef maar vir jou sê, kind van die Here, ek en jy kan nie bekostig om nou vreesachtig te raak. Nie, never mind om ongelowig, of gruwelik, of een moordenaar, of een moordenaar, of een tovenaar, of een afskote dienaar, of een leenaar te wees.
Want daar goed hoort in elk geval nie by jou te wees. Maar toch is daar vreesachtigheid. Toch is daar vreesachtigheid. En hoe vanmorgen of jy sê, moet nie reageer op vrees. Al is dit eindtijd. God is God van die eindtijd. God is die God van hierdie seisoen, waarin hierdie waarheid, hy het nie nou nie God geword, of hy is nie nou betrokken nie. Hy is betrokken, want sy gees is in my, en sy gees is in jou. Hy het nie nog nie sy gees van hierdie wereld al weggevat nie. Omdat sy gees nog hier is, beteken het, hy is nog direct betrokken tot hierdie wereld en tot sy kinders, want sy gees is nog in ons en beweeg nog deur ons. Hy het nog nie sy gees weggevat nie. Hy het nog nie die boodskap van die kruis weggevat nie. Die einde is nog nie. En Jesus gee ons een belofte, ek is met julle tot aan die volleinde van hierdie wereld, tot aan die einde, wat alles volbring, ek sal julle nie begewe nie, ek sal julle nie verlaat nie, ek sal julle nie los nie, ek het een belofte, Jesus sê, hy is met my, totdat alles volbring is, tot alles volleindig is, en tot aan toe, en daarna bly hy nog steeds God, want die woord van Here sê, in Openbaring 1 vers 18, ek is die Alfa, en ek is die Omega, ek is die begin, en ek is die einde, ek sê vandag vir julle, want ek is, en ek is die, hy sê die Here, wat is, en wat was, en wat kom, die Almagtige, hy is nie wat was nie, hy is nie wat kom nie, hy is ook wat is, hy is die begin en die einde, hy het nie net begin in ons leven nie, hy sal dit volleindig, hy wat die werk in ons begin het, is regverdig om dit ook te volleindig, ek hoef vanmorgen vir jou sê, kind van die Here, hy is nie net die Alfa nie, maar hy is ook die Omega, hy is nie net die begin van hierdie wereld nie, hy is ook die einde, hy is nie net die begin van my leven nie, hy is ook die einde van my leven, wanneer ek hierdie wereld verlaat, en ek in een nieuwe leven sal met hom gaan wandel, loof die naam van die Here, kind van die Here, God is groot, hy is die groot ek is, hy is nie die een net wat was nie, hy is nie meer die een wat gaan kom nie, hy is ook die een wat is, hy is, hy is, sy naam is Jesus, sy naam is Jesus, hy is op die troon, loof die naam van die Here, hy sit aan die rechterhand van die Vader, en elke knie sal buig, en elke tong sal bely, dat hy Jesus is, die koning van die konings, van ons geef van die Here vanmorgen, geloof op hom, prys die naam van die Here, ek het hierdie woord gebring, soos wat die Heere vanmorgen op my hart geleed het. Kind van die Heere, ons dien een levende God. Ons dien een levende God, ons dien nie een beeldkie wat ergens met sy boekbeens en gekruiste beeldkie sit in, of een onbekende, iets wat niks kan doen. Ons dien die groot ek is. Ons dien die groot ek is. By ons niks onmoordelik. Maar ons als kerk het begin optree, asof ons God verloor het. Ons tree op in ons leven en ons doen goed, asof God klaar die strijd in my leven verloor het. Hy het nie. Hy is in beheer van die eindtijd. Hy is God. Weet in die duivels geloof ook, sê die woord van die Heerman, hulle sidder. En ons is ook daar tot heils wat meer gelovig is as sommige van ons. Eina. Jy kan allemaal sê en jy sê Eina. Daar is tot demone wat meer gelovig is as baie christene. Want hy sê tot die duivels geloof, maar hulle sidder. Hoekom? Want hulle weet wie hy is. Hulle weet wie hy is. Hy is die God van die hemel. Hy is die God van die hemel. Toe Jesus in die doodryk was, nadat hy sterf en kruis gelê het, en sy siel in die doodryk ingegaan het, kom die gees van God wat in jou en my is,
Hy stap tussen al daardie demoniese magte verby. Van die sleutels van die doderyk weg. En wek Jesus op 'n lou nog kerk daaronder. Nie een demoniese mag kon iets doen, nie eers die duivel homself, om dit te keer. Nie, dink bietjie na. Ek dink toe die gees van God in die doderyk afstap, toe val hierdie demoniese magte op hulle aangesig. Hulle het nie gerebelleer en probeer beklei nie, want hulle het geweet hoe sy dit doen met die God van die. Weet jy, die vyand kom doen nou nog verslag. Die woord van Here sê dat hy uit, daar in Job beskryf hy dit, dat die vyand besom kom voorstel aan God om vir hom te sê waarmee was hy besig. Die vyand doen nou nog verslag. Gaan kyk in Job. Die vyand kan niks doen. God is in beheer en hy doen wat God sê hy moet doen. Dit klink baie erg, maar dit is so, want God is goed. Daar is niks in niemand wat God nie oor God is. En as hy praat, luister die vyand. Ek het hom genoem en ek gaan nie meer afsluit. As hy weduwee tannetjie gewees, nou ek het nie rarig of dit een ware verhaal is en of is dit maar een gelykenis dat iemand al kop gemaakt het nie. Dit draan jou gevolkracht. So of dit nou, ek weet nie, ek gaan nie sê dis die waarheid, want ek het nie die kennis daarvan nie, maar ek het dit gehoor. Dat hierdie weduwee tannie het baie swaar gekry en sy het kos nodig gehad, maar as is die kind van die Here, en sy Here geloof en prys nie. En een welsynsorganisasie of hierdie helpende hand het uitgevind dat het sy het behoefte. En hulle besluit om op die local radiostasie uit te saai en in hand te vang. Sy sê, dit is een dierbare kind van die Here, en die tannetjie sy dien die Here, maar het sy kort bietjie kosies en goeders, is daar iemand wat sal uitreik en haar gaan help. En een besigheidsman hoor van dit, maar hy is atheïs, hy glo nie in God nie. Maar nou het hy gehoor sy dien die Here. En hy dog, nee, hier is een mooie geleentheid om hierdie vrou so bietjie op haar op plek te sit. En hy sê vir sy sekretaris, luister, gaan koop vir haar kos, en dan gaan gee dit vir haar af, en as hy dan vir jou vraag wie dit gegee, dan sê jy vir haar, die duivel stuur dit. En die sekretaris, sy is ook nie een kind van hier, en sy dink dit is groot grap. En sy gaan koop die kos, en gaan na die adres toe, klop aan die deur, en die tannie is toch opgewonde, want die Heer het nou voorsien, en sy vraag, waar kom dit vandaan? Sy sê, nie, dan het die duivel stuur dit. Sy kyk het, so sy sê, prijs die Heer, as God die bestelling instel, dan luister tot die duivel. As God die bestelling instel, sal tot die duivel, dat is waar, so dat die rechtvaardiges ook kan kry. As God die bestelling is, het sal tot die duivels luister. Nou ja, net terug, terwyl my pa in die bediening was, ek dink na Pietermaritzburg, ek dink so, was in Pietermaritzburg, baie swaar gegaan in die bediening, daar was elke maand salaris, en daai tyd was daar ook maar baie moeilike ouens in die kerk. Ek nie allemaal wat in die kerk is, is kinders van die Here nie. Al baie christene, maar daar is baie min kinders van die Here. Die verskil is aan die vrug sal julle ken. Net so, in die woord van Here praat van die ingeskokkelde broeders. So daar is maar altyd ingeskokkelde broeders. Daar is altyd 'n wolf en skalkere ergens. So die wolf en skalkere kan nie tussen die wolf wees. Hy het skalkere aan, so hy gaan tussen die skalpe wees. So daar is maar altyd ergens iemand wat nie na God luister nie, maar na die vyand. En my pa staan en hy bid die oggend en hy sê, Here, stuur net vir ons net 'n brood.
En nou ek was klein, Belinda was nog nie gebore nie. Stuur net vir ons 'n brood dat ek my kind kan kos gee. Ons is honger. En hierdie spesifieke persoon het niks van my pa gehou nie. En hy is by die kafee en hy koop brood en hy besluit, hy gaan sommer 2 broode koop. En hy ry daar verby die pastorie en ek het my pa voor in die yard gestaan en met die Here gepraat en oor wat hulle nodig het. En hy het net so in die pad gestop, die venster oopgemaak en my pa met die brood so voor die bors gegooi. Vir hom sê, "Hey, vreet," want hy wil hom verneder. Min weet hulle, my pa het nou daar gestaan en bid en sê, "Here, stuur net vir ons 'n brood." En hy stuur dit daar van hom om te verneder. Het hy net gesê, "Here, dankie," want ons het honger. Die Here gebruik wie hy wil, al is jou gesindheid nie reg nie, want hy sal sorg vir sy kinders. Hy sal sorg vir sy kinders. Moenie vermoere uit vrees en enige besluit neem. Word stil voor die Here, wag op die Here, en maak 'n besluit gelei deur die Gees van God. En hierdie tyd waarin ons is, is hy God. Moenie nou vrees agter. Dit is interessante tye, want my God is God. Daarom het hy sê, "Never failed me yet. Jesus love has never failed me yet." Dan jou neem is hy, "Because he lives, I can face tomorrow." Omdat hy leef, sien ek kans van môre. Staan op jou voete saam met my voet. Net daar waar jy staan, begin met die Here te praat en vra vir die Here om jou ore oop te maak en jou oë oop te maak en jou hart oop te maak. Om in hierdie tyd weer opnuut die stem van sy Heilige Gees in jou lewe te hoor. Vra die Here om vanmôre elke leen van vrees in jou lewe te kom verbreek. Elke angstigheid. Môre jou die Here kan vertrou, want die woord van Here sê, geseënd is hy wat hy op die Here vertrou. Vervloek is hy wat op die Here vertrou. Wat op die Here vertrou. En hy sal wees soos hy boom wat geplant is by die waterstrome. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe. Here, vergewe ons as ons dalk in hierdie tyd gereageer het op die tyd waarin ons is, gereageer het op die dreigemente en die vrese en die omstandighede waarin ons onsself bevind. Helemaal help ons vermoede dat ons geen besluit, geen plek vir vrees en vreesachtigheid in ons lewe sal oopmaak nie. Maar dat ons in hierdie tyd sal leer na die stem van die Heilige Gees deur U geleer te word, deur U gelei, om ook in hierdie tyd toe te laat dat U in ons lewe en deur ons lewe sal kom werk, sal kom manifesteer, dat die bonatuurlike ding in ons lewe gaan gebeur. Dankie Here, dat U ons nooit sal begeer en ons nooit sal verlaat nie. Dankie Here, dat U altyd vir ons sal gee wat ons nodig het. Dankie Here dat ons nooit tekort sal hê, maar dat ons altyd meer as genoeg sal hê om te kan uitdeel vir hulle wat ook in behoefte is. Help ons om in hierdie tyd lig te wees. Help ons om in hierdie tyd sout te wees. Heilige Gees, kom neem besit van ons emosies. Neem besit van ons gedagtes. En help ons dat ons in hierdie tyd sal kan onderskei. In hierdie tyd sal toelaat dat U diening en krag in ons lewe sal verbeter. En dat slawe vrygemaak gaan word nog in hierdie tyd. Dat siekes gesond gemaak gaan